Lenny, hoe besluit jy watter kombinasie jy gaan hengel? Ek sal na my database toe gaan en ek sal daar so 'n gevoel kry van wat voorheen vir my gewerk het en ook so weer eens gebruik maak van my netwerk van mense wat ons raad vir mekaar uitruil. En rondom dit sal ek 'n idee kry van wat ek wil gebruik, maar persoonlik het ek sekere kombinasies waarvan ek hou om mee te vang. Ek sal altyd maar met die gemaklike kombinasies waarmee ek gemaklik is en waarmee ek sukses het, sal ek mee fiets. Maak nie regtig saak wat die omstandighede of wat die venue dit is nie.